My liewe man, hier is die eerste brief aan jou. Ek is so dankbaar dat ek jou kon ontmoet. Ek weet die Here het die tyd gespaar vir die regte tyd. Ek sien uit na my leeftyd saam met jou. Ek sien uit na swaarkry tyd saam met jou, wat ons verhouding sal laat groei. En ek sien uit na spesiale oomblikke saam met jou. Ek sien uit daarna om jou vroukie te wees. Om jou lief te hê en jou te versterk en jou te versorg. Ek sien daarna uit om saam met jou te spat en saam met jou pad te stap saam met God en Skepper. Ek bid vir jou vir nederigheid en vir krag en vir selfbeheersing en vir trots. Ek bid vir jou vir standvastigheid en vir integriteit en vir hardwerkendheid. Ek bid vir jou vir selfrespek en selfvertredenheid en selfstandigheid. Ek bid vir jou my liefde en met alles in jou, en dat jou eerste liefde ook vir Here sal wees. En dat jou dan ook sal streef om die drome wat hy in jou mans hart geplaas het na te streef. Ek bid ook dat jy sal vasthoud in tye van versoeking, dat jy nie vasgevang sal raak nie sonder begeertes van die wêreld nie. En dat jy nie die lewens of die leens van die duivel sal glo nie, en my sal lief hê en aan my getrou en loyaal sal wees. Ek bid dat jy my sal help om jou te help, dat ons op die Here sal vertrou en dat hy van ons 'n span vir hom sal maak. Ek sien daarna uit om my alles met jou te deel, my vreugdes en my hartseer en my drome en my vrese. Ek bid dat jy my sal aanvaar soos wat ek is en dat jy sal verheug in my. Ek bid dat jy my sal lei en my sal leer en my sal inspireer om 'n beter, nie die beste ek te wees wat ek kan wees. En ek wil graag dieselfde vir jou doen. En ek verlang na jou, maar ek sien geduldig uit na jou koms, my ridder. Vir al se tye die vandag, beloof ek om jou vir ewig lief te wees, met my Godgegewe gees, my siel en my liggaam, om die voorbeeld van liefde wat Christus ons gestel het, altyd na te streef. Ek beloof om aan jou, as die leier in ons verhouding, onderdanig te wees. Ek kies om in liefde aan jou, alleen getrou te wees, en jou nooit te verlaat nie. Met die genade van God beloof ek om jou in alles te ondersteun, as jy 'n vrou met jou roeping en die besluite wat jy neem, en alles wat oor ons pad mag kom. Ek wil vir jou en die gesin wat ons al vandag af is, 'n aangename tuis te skep en jou versorg met my liefde. Uit liefde kies ek om jou belang bo my eie te stel, en om in liefde altyd met jou te kommunikeer. En ek beloof om die wil van die Here en al die situasies wat ons pad kan kom te soek. Ek wil vandag net my hart en my wil aan jou bekend maak. My hart en my wil is om vir jou te sorg en om vir jou te voorsien. Ek wil 'n veilige plek vir jou wees. Die huis waar jy woon, maar ook deur my man wees vir jou.
Jou elke droom en begeerte is vir my belangrik. Vergewe my nou al vir die kere wat ek dalk iets oorsien. Dis vir my bitter sleg om jou teleur te stel. En dis my hartsbegeerte om jou te dien. My hart en my wil is om altyd geduldig te wees. Dat het maklik is om met my te praat. Jou hart en emosie wil ek altyd hoor. Ek kies ook vandag om met my hele wese te beklei teen enige iets of iemand wat tussen ons wil kom. Die hekkie is vandag vir my op toe, my lief. Maar eintlik al lank terug in my hart. My hart en my wil is om vir jou lief te wees. En net lief te wees vir jou liggaam en siel nie, maar ook met my wese vir jou gees. Ek weet ook dat liefde nie 'n gevoel is nie, maar 'n keuse. En ek kies vandag en die res van al my dae om vir jou lief te wees. Vir jou en vir jou alleen. Amen. En ek het gedink, wat maak jy in my kop? Wat maak jy in my hart? Wat maak jy in my los? En wat maak jy in my arms? Wat maak jy in my toekoms? En wat maak jy in my verlede? Wat maak jy in my drome? Wat maak jy in my lewe? Wat maak jy in my wêreld? En wat maak jy in my woorde? Wat maak jy in my stilte? Wat maak jy in my stem? Wat maak jy met die tyd? Wat maak ek met myself? Wat maak jy met my? En dan kom daar 'n dag wat 'n man vir 'n vrou kan sê, ek het jou lief. En toe ek het die eerste keer vir jou sê, kon ek dit nie ophou sê. Want ek het jou lief, maar eintlik het ek jou liewer. Nee, eintlik het ek jou liefste. Vroeger het ek gedink dat 'n verklaring soos die my sal bind en ewig verpligtinge op my sal laai. Maar dit was presies die teenoorgestelde en ek sou dit nooit kon raai. As love will not betray, dismay or enslave you. It will set you free. Let you become more like the man you were meant to be. As there is a design and alignment to cry, of my heart to see the beauty of love as it was meant to be. En my lief, saam met jou is ek sterk.
soos my ma gesê het, niemand stry daarteen. Ek het op 'n tyd geglo, ek is beter af alleen, maar in my enkelvoud is ek beperk. Saam met jou is ek sterk. Dis die een fout van ons twee fout. Ek het jou gekry, toe ek ophou soek, en nooit het ek gedink, Sassel se spoor, lei na my vrou toe. Saam met jou is ek sterk, ek wil nie meer alleen. Jy ken al my skete en snaakse streke, en jy kies my speet as jou verborgen een. So kom dans met my, my lief, want jy laat my in angels beleef.